Een ding oor my wat jy nie weet, is dat ek was op CNN en BBC, ook SABC en New York Times. Ek hou van waar mense help en dit het my op die voorblad van al die internationale media laat beland. Ek het dit nie beplan nie, maar wel voor gebid en dit wys jou die krag van God. Ek het gebid, asseblief Here help my om water by die mense in die Kaap by te kry en hy het vir my gesê, wees rustig, glo in my want ek is God. Ek het op my knie gegaan en gebid vir 'n plaaslike koerant wat my storie kan vertel. Die plaaslike koerant het gesê nee. Ek was upset, maar ek het bly glo dat God gaan intree en hy het. Die kleinste koerant in Oos-London het my gekontak en toe het Natie die artikel geskryf. Sy plaas het op Twitter en CNN het dit raak gesien, eksklusiwiteit op die storie gekry. Daarna het hulle dit release en almal kon dit kry. En die hele wêreldse media, van Kanada tot Swede tot Mexico, almal het my gekontak en het was baie interessant. Wat ek wel geleer het, is dat media alleen nie 'n klingel in die sak bring nie. Maar dit was interessant. Maar God het weer eens ingetree. Hy het mense gestuur met goeie harte om te help. En daardeur het ek God se kinders ontmoet. Dit was fenomenaal en is vandag nog vriende met meeste van hulle. Baie dankie dat jy geluister het. God is lief vir jou en hy is kragtig. Deur God se genade kan jy baie bereik. Glo in jouself en weet jy is spesiaal.